Welkom by Nkuhlu Tented Camp. Hierdie kamp is 'n versteekte juweel in die hart van die wêreldbekende Kruger Wildtuin en is geleë op die rustige oewer van die Sabie rivier tussen Skukuza en Laer Sabie by die Nkuhlu piknikplek. Die Nkuhlu Tented Camp bied 'n unieke boservaring sonder enige grensdraad of heining. Hier is dit net jy en moeder natuur. Die kamp het sewe ruim selfsorgtente wat sorgvuldig ontwerp is om gerief en die natuur harmonieus te kombineer. Elke tent bied gemaklike verblyf, 'n volledige toegeruste kombuisie, 'n privaat stoep en 'n asemrowende uitsigte oor die Sabie rivier. Die kamp funksioneer op sonkrag en gas wat volhoubare en omgewingsvriendelike verblyf verseker, sonder om gemak in te boet. Wanneer die son sak en die bosveld in goue kleure gehul word, word Nkuhlu 'n plek van stilte, verwondering en onvergeetlike herinneringe. Dit is meer as net verblyf. Dit is 'n egte Afrika boservaring. Die Nkuhlu Tented Camp word bestuur deur die AHA Hotels and Lodges. Vir meer inligting, besoek nkuhlu.co.za.